Vriende, dit is Paasnaweek, Sondag môre. Dit is opstandingsdag. En ons is opgewonde, want die graf is leeg en Jesus het werklik opgestaan en hy leef. En hierdie goeie nuus wil ek vandag met jou deel. En ek wil die woord van die Here bring uit Johannes 20 uit en ons gaan vanaf vers 11 saam lees. Maar voordat ons dit doen, kom ons vra net die Here se seën. Vader, wanneer ons die woord oopmaak, is ons opgewonde. En ons is dankbaar vir die woord wat ons het. Maar o Heilige Gees, ons het U nodig om ook U woord vir ons te kom uitlê en diep in ons harte te kom bære. Kom doen dit asseblief ook vandag. Amen. Kom ek lees vir jou uit Johannes hoofstuk 20 vanaf vers 11. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het, een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vra: "Mevrou, waarom huil jy?" Sy antwoord hulle: "Omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie." En nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe vir haar: "Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?" Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sy het vir hom gesê: "Meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal." Jesus het vir haar gesê: "Maria." Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom: "Rabboni." Dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar: "Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar gaan na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, waar ook julle Vader is, en na my God, wat ook julle God is." Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê: "Ek het die Here gesien." En sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Tot sover ons skriflesing. Maria Magdalena was een van die vroue wat by die kruisiging was. En sy het 'n diep verhouding gehad met die Here Jesus. En Maria sou selfs na die kruisiging van Jesus voortgaan om met hierdie selfde liefde en toewyding vir God te dien. Want sy was 'n vroeë volgeling van Jesus. Sy was een van die vroue wat saam met die disippels en Jesus beweeg het en vir hulle versorg het. Sy het ook dikwels uit haar eie sak en met haar eie middele voedsel aangekoop en die disippels versorg. Maar daardie sonoggmôre vroeg het sy na die graf toe gegaan. Sy het gedring deur haar liefde vir Jesus gegaan om sy liggaam met kruie te gaan balsam. En toe sy daar kom, was sy geskok om te sien dat die graf leeg was. En sy omgedraai en gehardloop na die disippels en sy het vir hulle vertel. En Petrus en Johannes het opgespring en het na die graf toe gehardloop om self te kom kyk. En Johannes was eerste by die graf gewees en hy het ingeloer en Petrus het by hom verbygekom en hy het ook ingegaan en hy het ook bevestig dat Jesus nie meer daar was nie. Sy liggaam was weg. Die doeke was opgerol en die kopdoeke daar een kant gelê. En hulle het met hierdie hartseer in hulle harte, dat hulle nie weet waar die liggaam van Jesus is nie, het hulle teruggegaan na die disippels toe. Maar Maria wou baie graag Jesus vind en sy het agtergebly by die graf. En sy was desperaat om die Here se liggaam te kry. En sy het daar gesit en huil, want sy het nie geweet waarheen hulle hom geneem het nie. En Jesus het haar kom ontmoet en Jesus het hom deur haar laat vind. En ek wil vanmôre vir jou vra, hoe desperaat is jy om die Here Jesus te ontmoet? Hoe desperaat is jy om weer vandag in jou eie geestelike lewe 'n vars ontmoeting met God te hê? Matteus 7 vers 7 sê: "Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word."
Handelinge 2 vers 21 sê elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Openbaring 3 vers 20 sê kyk ek staan by die deur en ek klop en as iemand oopmaak sal ek ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy met my. Die Here wil hê dat ons hom vind. Die Here is gretig dat ons by hom persoonlik sal uitkom. Vriende, Jesus se opstanding is vir ons geweldig belangrik. Jesus het vooruit verklaar dat hy die seun van God is wat aan die kruis sou sterf en wat uit die dood sou opstaan. Geen redding kan vir ons gegee word net deur woorde of beloftes nie. Alleen deur die sterwe van Jesus aan die kruis en die opstanding uit die dood kan ek en jy geregverdig word. Daar was iemand nodig om plaasvervangend in ons plek te sterf. Daar was iemand nodig wat sonder sonde was om vir ons te sterf. En Jesus Christus, die volmaakte paaslam, het aan die kruis vir ons gesterf en sy bloed het vir ons gevloei sodat ons verlossing kan ontvang. En as Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie, dan het ek en jy geen vryspraak gehad nie. Dan was daar vir ons geen versoening met God nie. Dan was daar geen lewe na die dood nie. Dan was die hele evangelie van Jesus Christus nutteloos gewees. Maar nou, Jesus het opgestaan uit die dood. En daar is soveel getuies. Paulus doen geweldig moeite om in 1 Korintiërs 15 vir ons 'n lang lys van mense wat hom gesien het neer te skryf. Mense wat kan getuig dat Jesus werklik uit die dood uit opgestaan het. En iemand het gesê hierdie getuies is so baie dat hierdie saak in enige hof deeglik bewys sou kon word. Daar was verskillende mense wat op verskillende plekke en op verskillende tye vir Jesus ontmoet het. Daar was bijvoorbeeld Jesus se vriende wat hom persoonlik ontmoet het. Daar was die disipelgroep wat Jesus persoonlik ontmoet het. By geleentheid het Jesus aan meer as 500 mense gelyktydig verskyn. Sy volgelinge het hom oor 'n tydperk van 40 dae op verskillende plekke en maniere ontmoet. Hulle het soms saam met Jesus fisies geëet. Hulle het fisies aan hom geraak. En hulle het getuig dat hy werklik uit die dood uit opgestaan het en dat hy lewe. Selfs Jesus se broer Jakobus wat aanvanklik baie skepties was dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Selfs hy het een van die sterkste getuies geword, want hy het ook vir Jesus ontmoet. En hy het bevestig dat dit Jesus is, dat dit hy self is wat uit die dood uit opgestaan het en lewe. En hy het geglo en daarvan getuig. Maar selfs Jesus se vyande het dit gesien en moes uiteindelik daar oortuig. Soos Paulus 'n voorbeeld. Paulus wat die Christene vervolg het. Paulus wat werklik nie in Jesus geglo het nie, word op die Damaskuspad blootgestel aan 'n ontmoeting met God en het sy lewe radikaal verander. Vriende, die graf self getuig. Die graf is ook 'n sterk getuienis. Jy weet Pilatus wou nie Jesus se liggaam gee voordat hy nie seker gemaak het Jesus is 100% dood nie. En toe Pilatus daarvan seker was, het hy Jesus se liggaam oorgegee aan Josef en aan Nikodemus en hulle het Jesus se liggaam gevat en hulle het hom gaan balsam. 'N Mens balsam net 'n dooie liggaam. En hulle het hom gaan balsam en hulle het hom in 'n graf gesit, uitgekap uit klip en hulle het 'n groot klip voor hierdie graf gerol en die graf is geseël en ons lees ook in die skrif dat soldate hierdie graf bewaak het. Graf is gelyk aan iemand wat dood is. En die leë graf is 'n realiteit van Jesus se opstanding. Jesus se opstanding
het lewens radikaal getransformeer. Elkeen wat gesien het dat Jesus opgestaan het, sy lewe het eenvoudig radikaal verander. Lafarts, wat vroeër te bang was om te getuig van Jesus, het skielik onverskrokke getuies geword. Hulle was oortuig dat Jesus lewe. Hulle was bereid om as martelare te sterf vir hierdie waarheid dat Jesus uit die dood opgestaan het en dat hy lewe. Jy kon hulle vang, jy kon hulle in die tronk gooi, jy kon hulle slaan, jy kon hulle martel, jy kon hulle doodmaak. Maar vir hierdie waarheid sou hulle nie terugdeins nie. Hulle het geweet Jesus lewe. Hulle het hom gesien. Vir die konsekwensies van Jesus se opstanding is enorm. En ek wil so 'n paar daarvan vir jou noem. In die eerste plek bevestig die opstanding die identiteit van Jesus as die Seun van God. In Romeine 1 vers 4 lees ons die volgende: op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die Heilige Gees aangewys as die Seun van God wat met mag beklee is, Jesus Christus, ons Here. Vriende, as die opstanding van Jesus jou nie oortuig nie, dan sal niks anders jou oortuig nie. In die tweede plek bekragtig hierdie opstanding van Jesus ook die missie van die kerk. In Markus 16 vers 15 en vers 19 tot 20 kom die Here Jesus en hy gee hierdie groot opdrag aan sy kerk om die evangelie van Jesus uit te dra na alle mense, alle volke oor die hele wêreld. En dit is 'n gesamentlike aksie tussen God en mens. Dit is so 'n groot opdrag aan die kerk. Dit is so 'n belangrike saak dat die kerk nie daaroor kan swyg nie. Dit laat my dink aan die Mercedes-Benz advertensie van jare gelede waar die advertensie wys hoe 'n Mercedes voertuig vasjaag teen 'n muur en dan vrommel hierdie bakwerk op sodat die insittendes nie in hierdie ongeluk sterf nie. Dit was 'n veiligheidskonsep wat Mercedes-Benz uitgevind het en in hierdie advertensie geillustreer het. En hierdie konsep was so merkwaardig, so belangrik, dat bykans al die voertuigvervaardigers daarna hierdie konsep ook in die vervaardiging van hulle voertuie toegepas het. En iemand het vir 'n woordvoerder van Mercedes-Benz gevra: maar as hierdie so 'n belangrike konsep is, waarom het julle dit nie gepatenteer dat Mercedes-Benz dit vir hulself kon gebruik nie en dat niemand anders dit kon kry nie? En hierdie woordvoerder het geantwoord gesê: sommige goed in hierdie lewe is net eenvoudig te kosbaar om vir jouself alleen te hou. En vriende, die evangelie van Jesus Christus is net eenvoudig te kosbaar dat ons dit nie met die res van die wêreld deel nie. Die opstanding van Jesus in die dood uit in die derde plek bekragtig dat daar lewe na die dood is. Ons het nie net 'n nuwe lewe saam met Jesus ontvang nie. Ons leef nie net hier op aarde in 'n nuwe verhouding met God nie, maar daar is ook lewe na die dood. Ons sal ook in die hemel vir ewig saam met God leef. In die vierde plek bekragtig die opstanding uit die dood dat niks vir God onmoontlik is nie. God kan eenvoudig enigiets doen. Vriende, niks is vir God onmoontlik nie. Vat jou mees onmoontlike situasie wat jy op hierdie oomblik dalk het. Miskien is dit jou geld sake, miskien is dit jou gesondheid, miskien gaan dit oor jou familie. Maar as Jesus die dood kon omkeer, dan kan hy enigiets omkeer. Filippense 3 vers 10 sê Paulus: al wat ek wens is om Christus te ken en die krag van sy opstanding te ondervind. In Filippense 4 vers 13 sê hy: ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. In Efesiërs 1 vers 18 sê Paulus: ek bid, mag God ons oë open sodat ons kan weet hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen
in ons wat glo. En dan sê hy, dit is dieselfde kragtige werking wat hy uitgeoefen het toe Christus uit die dood uit opgestaan het. Wat 'n geweldige groot God het ons nie. Die opstanding uit die dood bekragtig niks is vir God onmoontlik nie. In die vyfde plek, hierdie opstanding uit die dood waarborg ook dat ons 'n intercessor het. 'n Intercessor het vir ons in die hemel. Hebreërs 7 vers 25 sê hy lewe vir altyd om vir ons by God in te tree. Is dit nie wonderlik dat Jesus Christus nou vir ons kan intree by God nie? Dat hy vir ons kan bid nie. In die laaste plek bekragtig hierdie opstanding uit die dood Jesus se vryspraak vir ons. Vriende, as Jesus in die graf gebly het, as hy nie opgestaan het nie, sou ons vir altyd onseker gewees het of hierdie sterwe van Jesus aan die kruis voldoende was om ons sondes te betaal. Maar sy opstanding bewys dat sy sterwe aan die kruis voldoende was om ons te regverdig voor God. Romeine 4 vers 25 sê hy is opgewek sodat ons vrygespreek kan word. Vriende, die leë graf is die kwitansie bewys dat Jesus se sterwe aan die kruis voldoende was om my en jou sondes te vergewe en ons regverdig te verklaar en in 'n nuwe verhouding met God te plaas. Die leë graf is 'n kwitansie bewys. En ek wil afsluit met hierdie ware verhaaltjie om dit vir julle te illustreer. Op 17 Februarie 1991 het mevrou Ruth Dillow van Kansas in Amerika 'n oproep gekry uit die Pentagon. En hulle het vir haar gesê, mevrou, jou seun, Clayton Carpenter, met die rang van private eerste klas, is oorlede. Ons is so jammer om dit vir jou mee te deel. Hy het op 'n landmyn getrap, dit het ontplof en hy het gesterf. En Ruth Diller sê, toe sy daai nuus ontvang, toe is dit asof die lewe uit haar uitgeruk word. Sy sê, soos wat daai nuus by haar ingesink het, het sy gevoel of sy saam met haar seun gesterf het. Daar was nie meer vir haar 'n rede om te leef nie. Sy was nie meer opgewonde nie. Sy het eenvoudig net in groot hartseer in mekaar ingekrimp en was besig om in haarself dood te gaan. En sy sê, 3 dae later het haar telefoon weer gelei. En toe hoor sy aan die ander kant van die lyn, hoor sy die stem van haar seun en hy sê, mama, ek lewe. En soos wat sy aangegaan het met hierdie gesprek met hom, het sy agtergekom, dis werklik haar seun. Hy lewe werklik. En hoe verder sy praat, hoe meer opgewonde het sy geraak. En sy het gesê, sy kon voel hoe die lewe weer in haar terugkom. En hoe sy weer kans sien om te lewe en opgewonde raak. En die lewe was vir haar weer nuut en vars. Vriende, Jesus Christus het gesterf. Jesus Christus is 3 dae later uit die dood opgewek. Jesus lewe. Daarom kan ek en jy ook lewe. Kom ons raak opgewonde oor hierdie Jesus. Kom ons gaan vertel dit vir die wêreld. Kom ons word weer getuies van Jesus wat met passie en met energie hierdie blye boodskap, hierdie blye evangelie met almal gaan deel. Want Jesus verander mense se lewens radikaal. Mag die Here vir ons weer vandag so opgewonde maak. Die graf is leeg. Jesus het werklik opgestaan. Hy leef werklik. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U
die dood oorwin het. Dankie dat U werklik leef, dat U ook vandag in my hart leef, dat U in elke gelowige se hart leef, maar dat ons ook die ewige lewe van U ontvang het. Dankie o Heilige Gees, dat ons met groot opgewondenheid hierdie evangelie boodskap aan die hele wêreld kan gaan deel. Dankie vir U liefde en dankie vir U genade. Amen. Mag die Here vir jou seën. Mag hy vir jou nuwe energie gee en 'n nuwe passie om vir God te getuig.